Baie welkom by vanoggendse boodskap. Vanoggend het ons die geleentheid vir belydenisaflegging by die gemeente. Dis elke jaar 'n groot voorreg om te sien hoe jong mense kies en hardop bely dat hulle in God glo. Vanoggendse boodskap is daarom ingerig om hierdie belydenis wat hulle maak vir hulle meer prakties uit te beeld. Maar voordat ek hierdie boodskap ook met julle deel, kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg ons het om u kinders genoem te word. Here, dat ons weet dat u ons nog altyd gekies het van ewigheid af. En dankie dat ons ook die geleentheid het om u te ken. Here, om u terug te kies en in 'n verhouding met u te staan. Om vanoggend stil te kan word in u teenwoordigheid. Here, ons wil vanoggend vra dat u ons gedagtes op u sal rig. Dat u ons weg sal vat van 'n wêreld daar buite. Dat ons vir 'n oomblik net by u voete kan kom stil raak. Ons vra dit in u groot en heilige naam alleen. Amen. Vanoggend het 'n klomp jong mense die geleentheid om op 4 vrae te antwoord. Dieselfde 4 vrae wat jy ook met jou belydenis van geloof op geantwoord het. Die 4 vrae handel rondom 3 goeters. Die eerste is of mens glo in die woord van God, die Bybel. Die tweede is of jy 'n verhouding het met die Here. Die derde vraag en die vierde vraag is baie nou verbind aan mekaar. En dit gaan rondom gemeenskap. Die vraag is, wil jy deel wees van 'n gemeenskap? En wil jy ook verantwoordelikheid vat in daardie gemeenskap? Hierdie vraag nooi ons uit om deel te wees van 'n span. Van God se span in hierdie wêreld, sy kerk. En daarom wil ek vanoggend oor 'n span gesels. Wil ek 'n voorbeeld gebruik van 'n rugby span en veral 'n skram. Om te sê, wat moet ons as span dan nou speel? En hoe moet ons dit speel? Nou wat is die speletjie wat ons as gelowiges uitgenooi is om aan deel te hê? Wat is die game wat ons speel? Ek lees graag vir ons uit Matteus 22 wat Jesus sê is ons grootste werk hier op aarde. Ek nooi jou uit om saam met my te lees. Toe die fariseërs hoor dat Jesus die sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle bymekaar gekom en een van hulle wetsgeleerde het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy hom, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. In hierdie gedeelte sê Jesus vir ons wat ons spel hier op aarde is. Is om God lief te hê en ons naaste soos onsself. Die speletjie van om liefde teenoor ander mense te betoon en teenoor God, dit is die game wat ons hier is om te speel. Vanoggend wil ek die voorbeeld van 'n skram gebruik om te sê hoe kan ons as gelowiges dit regkry om ons naaste lief te hê en ook vir God. Gewoonlik as die voorrye so teenoor mekaar staan, is daar 4 woorde wat 'n skeidsregter sê. En ek gaan die Engels gebruik. Hy sê gewoonlik crouch, touch, pause, engage. As ons as gelowiges die spel van liefde wil wys en wil speel, moet ons en kan ons hierdie 4 woorde gebruik om ons daarmee te help. Die eerste woord, crouch, is om jouself in posisie te kry. Om jouself 'n ander perspektief te gee. Om in 'n plek te kom of 'n manier jouself te positioneer om iets te kan regkry. Nou Jesus, regdeur sy lewe, het 'n klomp keer homself in 'n posisie gesit waar hy God se liefde en God se wysheid aan mense kan openbaar. Hy het daar gegaan waar die mense hom nodig gehad het. Jesus het nie weggekruip van plekke waar daar nood was of seer was nie. Maar hy het juis homself gaan positioneer. Daar gaan kniel of gaan crouch waar mense hom nodig gehad het. Waar mense iets van God nodig gehad het. En ons lees van wonderlike gedeeltes waar Jesus dan mense se lewens aanraak. Maar hy moes eers daar gewees het in posisie om dit te kan regkry. Crouch, touch, pause, engage. Die tweede wat ons hoor kan stil staan is hierdie touch. Is om mense se lewens aan te raak. Ons moet onsself nie net in 'n posisie kry waar ons God
se evangelie en die wonderlike nuus van Jesus met mense kan deel nie. Maar ons moet ook mense se lewens aanraak. En aanraak is dit nie om fisies mense net aan te raak nie. Om mense se lewe aan te raak kan ons op verskeie maniere doen. En dit gee uitdrukking aan hierdie gebod. Die antwoord wat Jesus gee dat ons ons naaste moet lief hê soos onsself. Ons kan nie liefde bewys van 'n afstand af nie. En daarom moet ons mense se lewens aanraak om hierdie liefde vir hulle te kan wys. Mense se lewens aanraak deur die manier hoe ons hulle bystaan. Die manier hoe ons vir hulle bid. Die manier hoe ons dit wat ons het met ander deel. En is nie net fisiese goed wat ons met mense kan deel nie. Dis dalk net 'n oor om te luister of 'n skouer om op te huil. Dalk woorde van moed, woorde van gebed. Maar op een of ander manier is ons as Christene uitgenooi om saam met ander mense hierdie lewe aan te pak. Ons is nie gemaak om alleen te wees nie. Ten eerste ding wat Jesus, of wat God in Genesis sê, nadat hy die mens geskape is, is dat dit nie goed is vir die mens om alleen te wees nie. Ons as mense is geskep om verbintenisse met ander mense te vorm. Verhoudings. En dis in hierdie verhoudings wat ons dan moet vorm as Christene, waar ons God se liefde aan ander mense kan openbaar. Waar ons ons naaste kan lief hê. Maar vir dit om reg te kry, en vir ons om dit op die regte manier reg te kry, moet ons op die derde ding van 'n skram ook fokus. Crouch, touch, pause, engage. Pause is om stil te raak. Om weg te kom. Om net 'n oomblik niks te doen nie. In Jesus se lewe het hy baie mense aangeraak, van die vrou by die Samaritaanse put tot en met die laaste oomblikke van die sondaar wat langs hom gekruisig is. Oralster het Jesus en was Jesus besig gewees om mense se lewens te raak. Maar hy was nie net besig gewees nie. Jesus het ook op baie plekke homself onttrek om te rus. Gewoonlik as Jesus homself onttrek het, het hy gebid. En daarom kan ons as gelowiges ook nie hierdie spel van die lewe speel as ons nie ook pause nie. As ons nie stilte tyd maak om weer by die Here te kan uitkom nie. Om regtig refleksie te hê oor waarmee ons besig is, wat in ons lewens aangaan en God te vra oor wat sy perspektief op dit is. Wat sy raad op dit is. Of hom vra om ons die krag te gee om aan te gaan. Om stil te raak is baie keer iets waar ons skuldig voel as gelowiges. Nie net as gelowiges nie, maar eintlik enige mens in hierdie wêreld. Om besig te wees het half 'n status simbool geraak. Hoe besiger ek is, hoe belangriker is ek. Maar dit is alles eintlik net 'n leuen. En ons weet dit. Maar dit is makliker om besig te wees. En daarom vermy ons baie keer om te pause. Om net rustig te raak. Jesus het, voor hy gekruisig is, gaan bid in die tuin van Getsemane. Jesus het na hulle eerste sendingsreis saam met die disippels teruggekom en onttrek. Die disippels op die boot voor hom uitgestuur en later het hy op die water na hulle toe geloop. Maar Jesus het tyd gemaak om rustig te raak. Tyd om nie net rustig alleen te wees nie, maar ook tyd saam met sy Vader te spandeer. Die laaste ding van 'n skram is om te engage. Om vorentoe te gaan, om te beer, om met mening in 'n rigting in te gaan, en die regte rigting. En daarom is dit die vierde ding wat ons as gelowiges aan kan aandag gee. Crouch, kry jouself in die regte posisie. Touch, raak mense se lewens aan. Pause, maak tyd om by God uit te kom. En engage. Kies om doelbewus die lewe aan te pak. Ons as Christene is geroep nie om weg te kruip van die wêreld nie, maar om in hierdie wêreld hierdie spel van liefde, liefde vir God en ons naaste, om dit uit te speel. En dit is nie 'n passiewe keuse om dit te doen nie. Sien, met geloofsbelydenis het jy en het die kinders vanoggend die geleentheid om aktief te sê, ek wil, ek glo. En daarom moet ons as gelowiges hierdie taak op ons harte ernstig neem. Dat ons met die wêreld moet engage.
dat ons doelbewus moet keuses maak, wat ons nader, wat ons voor en toe, na een plek toe vat waar ons ons naaste en God kan lief hê. En dit vraag dat ons ons levens anders sal inrig, dat ons nie net deur die lewe sal gaan ondeurdacht nie, maar dat ons keuses sal maak om daarby te kan uitkom, om onszelf in een betere positie te sit om mense en God lief te hê. Ja, die lewe gaan ons definitief terugstoot. Die lewe gee ons baie stoote, dalk nie altyd die lekkerste stoote nie. En daarom moet ons doelbewus teen hierdie goeders terugbeklei. Waar ons uitgelok voel om selfsugtig op te tree, moet ons liefde kies. Op 'n plek waar ons seer gemaak is, moet ons kies om liefde terug te betoon en nie onszelf terug te wil vergeld nie. Daar waar ons onregverdig behandel word, moet ons kies om nog steeds regverdig te bly. Daar waar ander mense ons met min of geen respek hanteer, moet ons kies om uit liefde uit nog steeds ook respekvol teenoor hulle op te tree. Dit sê en vra dat ons moet engage, dat ons die keuse aktief moet maak om anderster te leef. Geheel en al anderster as hierdie wêreld. Die wêreld wat gekenmerk word deur selfsug en ons wat die spel wil speel wat die teenoorgestelde van dit is. Om liefdevol te wees. Om nie eerst aan jouself te dink nie, maar aan iemand anderster. En Jesus se lewe is vir ons 'n groot voorbeeld hierin. Hoe hy nie sy eie lewe gekies het nie, maar vir ons lewe wou gee deur sy kruisdood. En daarom het ons hierdie moeilike spel wat ons moet speel. Maar dis 'n spel wat ons gelukkig nie alleen speel nie. 'N skram gebeur nie op sy eie nie. Dis 'n klomp mense wat saam touch, pause en engage. Mense wat saam terugtrek teen hierdie lewe. Teen die lewe se goeie, deur dit saam te vier. Teen die lewe se sleg, deur mekaar se laste te dra. Deur die lewe se seer, deur mekaar te vertroos. Deur die lewe se onregverdigheid, om 'n plek van geregtigheid te wees. Mense wat respekvol en geregtig in liefde teenoor ons naaste optree. Vanoggend se boodskap is die boodskap wat ek vir hierdie jong mense wil gee. 'N boodskap dat hulle die spel moet speel, maar dat hulle nie alleen is nie. Mag jy ook dit besef, dat jy geroep is en geantwoord het of jy hierdie spel wil speel, maar ook dat jy nie alleen is in die lewe nie. Dat jy saam met 'n gemeenskap van mense, saam met die kerk, saam met ander gelowiges, hierdie opdrag probeer uitvoer. Mag die Here jou seën hierdie week in die skram van die lewe. En mag jy vorentoe beweeg met die krag wat die Here vir jou gee. Amen. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om saam te wees. Here, dat ons 'n gemeenskap van mense kan wees wat terugdruk teen die wêreld. Wat U liefde sigbaar maak tree vir tree. Here, wat mense se lewens kan aanraak met U liefde. Mense wat die spel, die lewe in U naam doen. Dankie vir hierdie voorreg en hierdie wete wat ons elkeen het. Amen. Baie dankie dat jy by vanoggend se boodskap ingeskakel het. Onder op die skerm sal jy die bankbesonderhede sien as jy 'n bydrae wil maak. Bydrae is nie 'n moet nie, dis iets wat jy moet wil doen. Uit dankbaarheid vir wat die Here vir jou doen. Mag jy hierdie week die lewe aanpak en die lewe 'n goeie skram gee. Totsiens.